Welkom terug. Ons gesels oor bystand, dood en selfbeskikking. Anton, jy kan sommer wegval. wat selfbeskikking betref, dit is een waarde wat nou al hoe meer prominent wordt, omdat dit slaan op mensen wat niet noodwendig terminaal ziek is nie, maar wat genoeg gehad het van die lewe. Jy weet wat wat baie keer sê dat hulle een sogenaamde voltooide lewe gehad. Maar wat sal die voorwaardes dan wees, as ons het wettig? Want dit klink vir my na een grys area selfbeskikking. Ja, ek dink een mens sal het uit die aard van die saak so een praktijk moet behoorlik reguleer. So, om mee te begin, ons kan net, dit kan net van toepassing wees op competente patiënte. En met een competente patiënt bedoel ek iemand wat verstaan wat hy bezig is om te vraag, wat daaroor kan delibereer of gesels of debat voer, en wat uiteindelijk in staat is om een besluit daaroor te neem. Dan is daar allerlei andere voorwaardes. Nee, dat het, ek denk nie dit is helemaal bedoel vir kinders nie, ek denk nie dit is helemaal bedoel vir mense wat nie vooruit voorskrifte baie keer daaroor gegee het nie, en so meer. Mens kan dus en natuurlijk, jy weet, ek bedoel, die patiënt met die geleentheid gegee word om behoorlik te besin en om dit in heroorweging te neem. Daar bestaan een hele reeks van goeie regulaties wat een mens sou kon neerle om te sorg dat het daarom nou ook nie in die proces misbruik word. Ook oor voorwaardes, ja Willem. Goed, kyk maar, as jy vra watter patiënte, dan is die klaarblyklike patiënte is die wat erg ly, wat ons oor gepraat het. Die wat aan kunstmatige lewensondersteuning gekoppel is, sonder dat het omgekeer kan word, die wat terminaal siek is. So hierdie kan ons, daar's voorskrifte en ander jurisdiksies waar ons baie kan leer. Maar ek stem saam met Anton, as het kom by Karl Skoeman se concept van een voltooide lewe, jy is moeg vir die lewe, jy is baie oud. Die 103 jaar oude Australier wat na Switserland toe gegaan het, ek kan nie meer nie. Dit gaan ons baie moeilik in wetgeving vastvat, so dat het nie misbruik word nie. Hoekom is jy nie vervolg vir Karl Skoeman, soos wat Davison bijvoorbeeld is nie, as jy dit nou noem? Om een misdaad te pleeg, moet jy al die voorwaardes van een misdaad voldoen. En een is een kausale ketting. Ek moes een oorzaak gewees het. En ek was nie. Ek het om verwijs na iemand, na 4 maanden sy gesprek, na 2 besoeke, het ek gesien, jy weet, hy is ernstig. Toe vir hom sê, wil jy met iemand praat, wat vir jou kan help? En hulle het uit die gesprek verder gevoer. So ek het, hy het self, en weet Anton se punt, autonome besluit geneem om die middel aan te skaf en te neem. Ek het nie omgedwing nie, so daar is geen, ek staan in geen kausale verband, oorsakelik verband tot wat hy gedoen is nie. En daarom sal, ek kan vir enig iets aangekla word, jy weet, ons kan vir enig iets aangekla word, maar dit sal nie slaag nie, ek weet het. Selfs die persoon wat het aan hom verskaf het, die middel aan hom verskaf het, as Skoeman op sy eie besluit het om het te neem, dan is die persoon ook nie krimineel aanspreeklik nie. Maar in Davison se geval was 2 van die patiënte, kon dit fisies net nie neem nie. So is dit dan nou iets heeltemal anders, Anton? Hy is dan nou uiteindelik vervolg en hy het nou skuldig gepleit. Jawel, ek is nie so gelig oor die duiven. Misschien moet ons dit liever vir Willem vraag. Want maar ek bedoel eindelijk op een ethische manier. Jy weet, as jy fysisk nie die middel kan neem nie. As jy fysisk nie kan neem nie, dan het jy een groot probleem. Ja, maar wat my interessant is van Davison, Willem, ek wil net hy met commentaar daarboek leveren, hy is nie een dokter nie. Hy is nie een dokter, maar die punt is, as jy net bystand self doodwettig en nie genade dood nie, dan sit jy probleem met die mense wat nie kan bystand self doodpleeg nie, wat nie kan dit self doen nie. En in die appel of het self gesê, daar gaan een probleem wees oor gelykheidsrechte. Nou in Davison se geval was die probleem dat 2 van sy persone wat hy gehelp het, kon dit nie doen nie. So ek dink die manier waarop hy hulle gehelp het, was te nabij aan hulle doodgaan, as het ware. En die getuienis wat ingesamel is deur die nasionale vervolgingsgesag, het het duidelik, daaruit gebleik. Dis ironies, nie, dat het, hoe nader het aan jou dood is, hoe meer onwettig raak dit. Correct. En dan nou, as ons dink aan Hark en aan Walter, Walter is nou 40's, hulle is nou 2 activiste ook, hulle gaan nou hof toe, en hulle, ek bedoel, sy is nog jonk. Anton, wil jy daarop commentaar lever? Nee, ek is... Jy wil nie oor die hofsaak praat nie. Misschien kan ek
net vinnig sê, dit is baie moeilik om 'n saak na die hof toe te neem. Ons gesien in geval van Strands & Ford, hy is 2 uur voor die uitspraak dood. Die uitspraak wat uitgestel is op versoek van die minister van gezondheid. Nou, alle persone wat hierdie paadjie moet loop, om 'n saak naar die hof te bring, om al die argumente op die tafel te plaas, is persone wat stervend is. Misschien nader of verder van die dood, maar hulle kan, nou die hele proces om door al die hoeven te gaan, dit kan een hooggeregshof wees, dit kan die appelhof in Bloemfontein, dit kan die constitutionele hof wees. Jy moet, terwyl jy sterf, hierdie hele gang van die hofgeding voer, en jy word alles swakker. So die probleem is dikwels om iemand te kry wat kan lewe tot die einde toe. Nou, dis 'n grondwetlike reg wat ek glo ons het. Hoekom moet mense so sukkel om dit te kry? Hoekom word daar nie iets daaraan gedoen van die parlementse kant af nie? 20 jaar lank is daai verslag van die Suid-Afrikaanse Regskommissie lê dit by die parlement en niemand doen iets daar nie. Anton, laat ek net daarby byvoeg, as mense nou hierdie probleme wat Willem noem alles in ag neem, tesame met die behoefte aan behoorlike regulasie. Ja. Tesame met die feit dat, jy weet, een groot aantal mense, waarskynlik die meerderheid wat sterf nie onder die verskriklike haglike omstandighede nie. Dan denk ek moet die mense aanvaar dat die groepie wat uiteindelik bevoordeel gaan word, deur bystand dood, sal altyd klein wees. Ja. Ons sien het in Nederland, in België, in Oregon, en al dit is hierby, as het 5% is, is het baie. Dit is 5 en 10%. Dit is nooit meer as dit nie. En ek dink, dit is goed so. Dit is goed so. Dit hang saam met die feit, mense moet self kan besluit. Ja. Dit is die groot verskil tussen die verlede en waarvan ons vandag praat. Ingeligte toestemming, die selfverantwoordelikheid neem vir jou dood, as een mens het net maar mag doen. Baie dankie, ons moet ongelukkig groet, maar ek dink is baie duidelik dat het nou nie een groot tendens gaan raak nie, dit is net een reg wat gekry moet word. Hopelijk word die kwestie binnenkort dan nou in die hoewe opgelos en kan Suid-Afrika voorloper word in Afrika oor bystand dood. Verantwoordelike individue behoort die reg te hê om hieroor te besluit, dit het julle nou al afgelei. Laat hoor gerus wat jy dink op sosiale media of stuur vir ons die e-pos na prontuit@aktueel.tv. Volgende week vier ons vroue en vroue maand met 'n program oor vroue wat woon en werk in die Kreer Wildtuin. Lekker aand.